baie speciaal, want dit is een geleentheid om weer by die Here uit te komen, buiten om elke dag te proberen om bij mij te komen. Ik heb net vir die Here gevra vir vrede, wijs me net dat ze pad, wijs me net, ik ga niet zonder werk zitten. Waar die leent het ek half in Jesus' kunnen gestaan en gezien hoe hij dit ziet in plaats van hoe ons hom zien. Dit het ek vir die eerste keer besef in my eie leven. Zelfs al het hy dalk nie iets drastisch nodig soos ek nodig gehad het nie, daar is altijd geleentheid vir hom om vir jou te komen om self-reveal en vir jou een hele nieuwe wereld te kan komen opmaak. Ik denk mens lees die story van Jesus, maar je lees het vanuit de comfort zone uit. Leent het vir my Jesus' menselijkheid uitgebring. Ek het begin besef hoe dit moest geweest het vir Jesus om een mens te wees. Want ons is, of at least ek was baie keer geneig gewees om Jesus altijd net as, jy weet, op 'n troon te sien, of as een goddelike figuur. En skielik besef ek hoeveel dinge Jesus moest ontbeer. En dat hy uiteindelik moest afstand doen van alles. Hy moest op die einde afstand doen van sy leven. Want dit is toch waar die lentreis in gaan. God is niet meer net een kracht of een energie nie, hy is een mens. Ek kan in zijn gezicht kijken. En dit op zichzelf is baie transformerend. En dit laat mij gekoester en veilig voelen. Die lentreis en soos ek dit noem, die my woestijnpad met Jesus, is maar een klein stukje van mijn groot story. En ek is ongelooflik dankbaar dat ek hierdie pad kon stap en vir wat die Here vir my kom doen het. Dit is onbeskryflik om dit in woorde te weergee. Toe ek met Lent begin het, het ek die Here vir groot dinge vertrou, want ek kon nie meer nie. En ek het vir die Here gesê, ek het nou genoeg gehad en ek gaan hom nou vertrou om vir my deur te kom. So dit was een baie groot stap om die Here absoluut te vertrou vir iets groters en iets beters. Ek sien ongelooflik uit om hierdie jaar weer die lentreis aan te pak en hierdie jaar kyk ek terug met dankbaarheid. So waar sal jy glad nie een aand op jou eie wil deurbring nie? Wat is soort plekke, is jy voorskrikkerig? Die see, sien nie kans om jy aand alleen op die see deur te bring nie? Dalk in die bosveld, dalk een informele nedersetting of die middestad? As 'n tiener was die begraafplaas een van die plekke vir my. Ek was in die koshuis gewees en ons te gebruik gehad in somertyd is die vrugte dra in die dorp om die dorp te besoek. En had ons vir ons vrugte geoes. Is nie gesteel daai tyd nie, het was 'n ander tyd. Jy is nooit aangekla daarvoor nie, jy het net 'n goeie pak slaag gekry daarvoor as jy gevang word. Nou die kort pad tussen die koshuis en die boedorp waar die wonderlikste boorde was, was dier die begraafplaas. Ons het altyd gehardloop dier die begraafplaas. Niemand het gesê ons moet nie. Niemand het die skoot getrek nie. As ons al kom, hardloop ons. Dis asof ons nooit daaroor gepraat nie. Maar dis net, jy loop hier daar nie. Jy kyk hier rond nie. Daar is iets skrikkerig aan die plek, verbonde. Die Bybel het so 'n plek, die antieke wêreld het so 'n plek gehad. Die woestijn. Die woestijn was bekend as 'n wildernis. Dit beteken, dis ongerep, is onbeskaafd, dis onveilig. Is die plek van wilde diere en ongediertes en bose geeste en goed is daar. Dis hoekom daar vir die kinders stories vertel is. Nie om hulle nagmerries te gee nie, net om hulle te help om ontsla te raak van hulle naïwiteit, om te besef, daar is onveilige plekke en onveilige mense waarvan jy af moet wegbly vir jou eie behoud. En vir altyd sal die woestyn en die wildernis een van daai plekke wees. Een van die oudste kaarte wat ons gekry het, is
is die pad getekend tot bij die woestijn. En dan is daar net een streep getrek en daar bo in die kaart staan, beware, here dragons reside. Oppas, jy gaan geëet word, en gegryp word hierso. En in die achtergrond van dit, sê die Bijbel vir ons dat Jesus deur die Gees gelei was na die wildernis toe. Nou dit klaar is baie vreemd. Hy gaan na hierdie onveilige plek toe en ons sien, Markus sê, hy is saam met die wilde diere daar. En hy boosheid besoek hom. Hy word versoek. Is 'n plek van worsteling. Maar Jesus kom nie om nie. Hy kom uit die woestijn uit en dis 'n goeie tyd vir hom gewees. Hy oorwin daar. En het 'n groot effek op sy lewe gehad deur soontoe te gaan en aan die kant uit te kom. Nou hierdie storie het die vroeë Christene se verbeelding aangegryp. Hulle het gesê ons moet Jesus volg. Ons moet die woestyne aanpak, ons moet nie bang wees vir die woestyn nie. Ons moet die woestyn verander. Ons moet die wildernis 'n tuin maak. Want nou skielik klink die Ou Testament ook vir 'n ander ster. Daar was profete wat opgestaan het en gesê het, God gaan die wildernis omskep. Weet Jesaja het gesê, kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou sal dit uitspruit. Sal julle dit nie merk nie? Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. En waar al water kom, is al lewe, kan jy besproei, kan jy plant. En dit was die nuwe verbeelding waarmee die vroeë Christene begin leef het. Wat sê die Bybel is immers 'n boek oor 'n tuin. Hy begin met 'n tuin en hy eindig met 'n tuin. Die storie van die Bybel is nie die wildernis nie. Maar het is nie tuin en die tuin is haar wildernis. Is daar 'n plek waar jy moet deur gaan om by die lewe te kan uitkom. So, dis die groot idee. Nou wat is die wildernis vir ons vandag? Kyk, die wildernis was nie eintlik die geografiese plek wat Jesus besoek het nie. Dit was die houer. Jy kan sê die katalis wat gehelp het om hom te vat na 'n plek toe in sy binnekant, die eintlike wildernis, om daar sekere innerlike werk te doen, wat hom voorberei het om die lewe te kon leef wat hy geleef het. So hy moes daai plek besoek. Daar's 'n uiterlike wildernis, daar's 'n innerlike wildernis. Benedict, een van die vorige pauses, sê, "The external deserts in the world are growing because the internal deserts have become so vast." Ja, hy trek hier 'n korrelasie tussen die woestyne in die wêreld wat besig is om te groei en ons dink is aardverwarming en die woestyne wat in ons harte is. En hy sê met ander woorde dat ons in wat in ons harte, wat in die innerlike wildernisse van ons lewens gebeur het, 'n groot effek op ons lewe buitekant. Ons het elke een 'n wildernis. 'N ongerepte. 'N onafgeronde. Jy weet, die idee van die antieke wêreld was dat God dalk nie klaar is met sy skepping in die wildernis nie. Hy het dit halfpad gelos. En is asof daar in ons lewens ook hierdie dele is waarmee gedeel moet word. Dis die dele waarvoor ons bang is. Dis die dele waarna toe ons nie sal wil gaan nie. Dis die dele waar ons voel ons is buite beheer. Dis wilde diere. Dis boosheid. Wat kan ek, ons bly eerder weg van dit af. So wat is jou wildernis? Wat is jou wildernis? Net in hierdie week. Miskien 'n paar wildernisse waarmee ek te doen gekry het. 'N Paartjie het 'n goeie, ek sal dit beskryf as 'n beskaafde verhouding. Dit is rustigheid.
Maar wat eindelijk gebeur het in die verhouding na jaren, is dat hulle een manier gekry het om samen met mekaar te leef op hulle eie. Hulle het nie eindelijk meer een diep leven wat hulle innerlijk deel met mekaar nie. Hulle het geleer om voorbij mekaar te leef en elkeen kry sy eie leven. Hulle is te bang om naar mekaar toe te gaan en te praten oor die groot kwesties, wat altijd net moeilijkheid veroorzaak in die verhouding. So ons vermy dit, ons ontken dit, en ons gaan aan met ons leven. Daar is een uitnodiging om wildernis toe te gaan. Aan een paarkie het een groot verlies gelei, baie groot. Maar hulle, die vrou se teologie laat haar nie toe om soontoe te gaan nie, want jy mag nie negatief wees nie. Jy moet geloof hê, wees net positief. En die man is ook in ontkenning. Hy voel, ach nee, wat dis nie groot nie, dis nie erg nie. Ons gaan gou oor het kom en kom ons gaan net aan soos normaal. Maar eindelijk is dit een geweldige verlies, wat diep vat aan die siege in die binnenkant. Hulle moet na 'n plek toe gaan waar hulle erken dat het seer is, dat het een groot verlies is. Hulle moet rou. Hulle moet na die plek toe gaan wat hulle pijn kan voel. Maar hulle wil nie, hulle is bang. Sê nou net, ek raak depressief. Sê nou net, ek kom nie weer terug van die plek af nie. En die Here maak ons bly en die Here wil hy ons moet bly wees en ons moet hom net vertrou. Hulle begrawe dit. Dit is natuurlijk een baie goeie resept vir neurose. Dit bevorder glad nie geestesgezondheid nie. Al noem jy dit geloof, maak dit dit nie skielik geloof nie. Dit bly ontkenning van jou pijn, van die verlies. As iemand anders het hierdie week tot die besef gekom het, ek het hulp nodig. Ek sit met 'n verslawing, lank praat sy vriende, familie met hom, hulle is die besorg oor hom, hy maak het af en sê ek is heeltemal in beheer, ek kan enige oomblik ophou, totdat hy nou agtergekom het, by sy werk, 'n waarskuwing ontvang het. As jy weer hierdie gedrag openbaar, is dit verby. En hy besef, skielik, hoe erg dit is. En hy het sy lewe lang hardloop hy weg, maar nou sy gekonfronteer. Hy het besluit, ek gaan nou wildernis toe. Ek is bang. Ek weet nie wat gaan uitkom nie. Ek weet nie waarmee gaan ek te doen kry nie. En het lyk vir my dat dit vir al met twee groot goed te doen, die wildernis in ons lewens. Pyn aan die een kant, as gevolg van die verliese wat ons gelei het. Pijn waaroor getreur moet, een verlies waaroor getreur moet word, sodat ek op 'n plek kan kom waar ek dit aanvaar, dat dit wat vir my so belangrik was en dit wat vir my soveel lewe gegee het, nie meer daar is nie en nooit weer, heel moontlik nooit weer daar sal wees nie. Ek my lewe verloor het soos wat ek hom geken het, maar dat ek nou 'n nuwe lewe sal moet vind. Dis 'n baie, baie scary plek om naartoe te gaan. As jy nie weet hoe nie, en hoe kan dit ooit gebeur nie. Die ander ding het vooral te doen met maniere waarop ons dink, wat sekere maniere van lewe teweegbring, gewoontes teweegbring in ons lewens. Weet die woestynvaders, die woestynvaders en moeders was 'n beweging hier in die 3de eeuw, wat weens verskeie redes besluit het, hulle gaan in die woestyn bly soos Jesus hom letterlik volg na die woestyn toe. En duisende Christene het na die Egipte en die Sinaïtiese woestyn toe gegaan om hulle self daar te vestig. Hulle het gesê, as ons in die woestyn kan lewe kry, kan ons enige plek lewe kry. Nou, een van die eerste groet wat hulle ontdek het, is dat, alhoewel ek nou in die woestyn bly, is my kop nog steeds by die ou lewe. En ek sit nog steeds met dieselfde goed waarmee ek gesit het, toe ek daar gesit het. Dit het niks verander deur my omstandighede te verander nie. En hulle het besef, die woestyn nooi ons uit na 'n innerlike reis toe. En hulle het diep gaan sit en waarneem
en bid en met mekaar gepraat oor wat is die pad waarna toe die Heer ons uitnooi. En hulle het gesê, daar is 7 groot vijanden. Dit is die idee van die 7 groot sondes. Daar is 7 maniere van dink. Daar is 7 groot thema's en die goed hou verband met mekaar. Het is fascinerend om te kijken hoe hulle dit waargeneem het en tot wat er conclusies hulle gekom het. En daar was eerst die fysische goed. Het gesê, het gaan oor kos, dit gaan oor seks en het gaan oor goed wat ek in die hande wil kry. En het is alsof partij van ons een noord krijgt. Je weet, soos jy een kompas vat, hy gaan altijd noord. Het is alsof partij van onze gedachten gaan altijd naar een van hierdie goed toe. En dan is daar een dieper vlak, die emotionele vlak. Wat te doen het met agressie, woede. Dit het te doen met neerslachtigheid. En met wat hulle aseria genoem het, wat basis apathie beteken. Apathie, sê daar ek gee nie om nie. Dat is niks meer heilig nie, dat is niks meer wat vir jou eindelijk belangrijk is nie. Ach, so wat, jy gaan net aan met die lewe. En dan is daar die groot aards, houding, manier van dink, dis hoogmoed. Dis die geestelike ding wat diep in die kern van jou lewe lê. Daar is hierdie patrone, en hulle sê hierdie patrone, vat die lewe uit jou uit. Jy dink jy kry lewe uit dit uit, en op een plek tot een sekere mate sal het vir jou lewe gee. Maar als dit oorneem, als dit jou ware noord raak, dan verwoes het jou leven. En dis die Christen idee van sonde. Sonde is niet iets waarvan die Heere nie hou nie. Je weet, asof hy moody is en ek hou nie daarvan as my kinders krimpelien dra nie. En ek hou nie daarvan as hulle dans nie. Dis nie heeltemal waaroor het gaan nie. Dit gaan oor maniere van dink en leven wat die leven uit jou uitneem. Wat jou vernietig. Wat niet voor jou leven gee nie. Dis wat in die kern en die hart van sonde lê. So, dis wanneer ons geconfronteerd word met hierdie goed. En ons allemaal het dit in ons. Ons allemaal dink en doen goed wat niet voor ons leven gee nie, wat die leven wegneem. En het is niet een kwestie van, jy is een Christen of jy is nie een Christen. Dit is so, maar dis een reis. Dis niet een kwestie van, ek het sonde gehad, ek het niks. Nee. Het is een reis, die ou woord daarvoor was heiligmaking, om achter te komen. Wat is die goed in my leven? En dan achter te kom, wat lê achter hierdie gedrag van mij? Wat zijn passies, wat zijn manieren van dink, en waarna toe nooi die Heere my uit? En jy sal uitvind, dat het de pad is van groei. En is dikwijls nie een kwestie van, glad nie, dit is een kwestie van, ek raak vrijer, ek raak meer liefdevol, ek raak meer genadig, ek raak meer blij, dat het een reis is waarop jy gaan, as jy bereid is om hier die werk te doen, die innerlijke werk, om te reflecteren oor jou leven en jou gedrag. En dis waar oor lent gaan. Dis die uitnodiging, naar die wildernis toe. En dan om die pijn wat daarmee gepaard gaan, in die gezicht te staan. Jesus het gesê, don't run from suffering, embrace it. Follow me, I'll show you how. Self-help is no help at all. Want wanneer jy naar hierdie plekke toe gaan, gaan jy uitvind dat het ongerief veroorzaak. Het is pijnlijk om te treer. Het is hard om jouself in die gezicht te staren en te sê, maar ek het hier die probleem. Ek het hier die uitdaging in my leven. Weet nou, daar word op baie maniere gepraat oor hierdie reis. In ander godsdienste, maar in filosofie bijvoorbeeld. En hierdie week lees ek van een filosoof wat praat van positieve disintegratie. Hy sê, dit is een baie belangrike ervaring in die mense leven. Dat jou leven uit mekaar uitval, en dat jy die leven kry op een nieuwe manier. En dan noem hy kom voorbeelde, en hy dit so bykie teen die sielkundiges. Hy sê, wat dikwels teen hierdie positieve disintegratie werk, en jouself net wil red, en alles wil maak soos wat het was in jou leven, om jou leven bij mekaar te hou. Het is wanneer jy dikwijls uit mekaar uitval, dat jy kan heroriënteer. Ons krijg hier die patroon in een psalmis. En in poëzie, Rilke praat bijvoorbeeld van groei,
En hy sê, this is how we grow, by constantly being defeated by things greater than we are. Is die wildernis. Dit is, ek loop my vast in 'n muur, en ek is bang, ek wil nie soheen toe gaan nie, maar dit is waar die groei lê. In die mitologie is dit altyd die held, wat sy huis verlaat. En dan gaan hy die wildernis in, en hy veg 'n draak, of hy kom die vyand teë, en hy wen, hy oorwin dit, en dan kom hy terug, as die held. Weet, dit is separation, confrontation, integration, is die proses van transformasie, en dit is 'n groot thema in baie van die films van Hollywood, wat ons kyk, die reis van die held. In sielkunde, Jung sê byvoorbeeld, neurosis is always a substitute for legitimate suffering. So, wat beteken dit? Jung sê, daar is so iets soos legitimate suffering. Hy praat onder andere van die shadow. Hy sê, daar is 'n kamer onder die huis. Onder die lewe wat jy lewe, is haar kamer. Dis onbewus, dis halfbewus, dit is onderbewus, maar hy is daar. Hy sê, dit is waarna toe jy moet gaan, en bereid wees om te gaan, om jou shadow in die gesig te sal, dis pynlik. Hy sê, maar as jy nie bereid is om dit te doen nie, dan ontwikkel jy neurose. So hier is sy idee, in gewone Afrikaans, leke taal, al ons sielkundige probleme is as gevolg van die feit dat ons nie bereid is om te lei nie. Ons wil nie die leiding wat die lewe ons pad langs bring, vat nie. Baie van ons dink godsdienst is 'n manier en 'n verhouding met die Here is 'n manier om dit vry te spring. Godsdienst is nie 'n manier om dit vry te spring nie, godsdienst is 'n manier om jou te help, om deur die Here se krag deur dit te kan gaan, na die wildernis toe, sodat dit 'n wonderlike tuin kan word in jou. So die uitnodiging is, dat dit die pad is wat ons moet stap. Want wat gebeur met ons? Ons verander. Ons groei. Weet, dit is so 'n vrou wat wil geboorte gee, is groot pyn om nuwe lewe tot stand te bring. Dis die patroon van Jesus se lewe. Hy ly, dan sterf hy, en dan staan hy op in 'n nuwe lewe. Dis om te ly, te kan laat gaan, te kan afsien, te kan groet en op te staan in 'n nuwe lewe. Dit is soos 'n baba. Ek sien nou 'n babatjie wat besig is om gesoog te word. Wat 'n pynlike proses. Want dit, alles is net daar, dit is so maklik, so lekker, en nou moet ek 'n nuwe manier kry. En ek moet nou self begin voeding in die hande en self gevoed word. Dit is hard, dit is seer, maar dit is goed. Want die babatjie is so wonderlik, maar hy is nie so wonderlik as hy 15 jaar oud is en nog nie die pad gestap het wat hy moet stap nie, nee. En ongelukkig gaan baie van ons so deur die lewe. Dat ons doen nie die innerlike werk wat gedoen moet word, sodat ons kan groei, sodat ons kan vry raak, sodat ons kan sla raak van ons neurose, sodat ons kan lewe, sodat ons 'n tuin kan hê. En die pad is deur die wildernis. Nou, die wildernis in. Hoe gaan ons dit in? Wel, in die eerste plek is dit 'n plekkie. Kyk, die wildernis was, ek verlaat. Ek verlaat die bekende. Ek kry 'n plek. Dis eensaamheid. Dis afsondering. Nou, in Rusland is die woord vir wildernis Paustinia. Christene in Rusland noem hulle bidplek Paustinia. Hulle binnekamer is Paustinia. Hulle bou ook vir hulle dikwels in die woud, 'n plekkie vir afsondering, om soontoe te kan gaan. Hulle noem dit Paustinia. Jesus sê, here's what I want you to do. I want you to find a quiet, secluded place. A Paustinia. 'N plekkie wat jy inrig, om elke dag net 'n tyd by te spandeer, saam met hom. Kyk, jy gaan nie in die wildernis op jou eie nie, jy gaan in die wildernis saam met hom. Hy lei jou.
Hy is saam met jou daar. Jesus gaan in die wildernis net nadat hy gehoor het, jy is my geliefde kind in wie ek welbehaag het. Jy moet die stem in jou binneste hoor wat vir jou sê, jy is my kind, ek is lief vir jou, jy is nie alleen nie. My bedoeling met jou is baie goed. Paulus sê in Romeine 8, For his Holy Spirit speaks to us deep in our hearts and tells us that we are really God's children. Net soos wat die stem vir Jesus gesê het, sê die stem vir ons in ons harte. Jesuskind, het jy al die stem gehoor? Of hoor jy die stem wat vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie? Hoor jy die stem van jy moet harder probeer? Hoor jy die stem van jou pa wat sê, jy gaan nooit iets word as jy dit nie nou reg. Wat hoor jy? Watse stemme hoor jy in jou? Na watter stem luister jy? Weet jy wie is jy? Dis moet daai ingesteldheid, daai manier wat jy reg is, om die diep innerlijke werk te kan doen wat nodig is. As die stem nog nie sterk genoeg en groot genoeg in jou is nie, is dit beter om hierdie lente te spandeer om net die stem te hoor wat vir jou sê, jy is my kind en ek is lief vir jou. Daar's 'n lentereis wat voor lê en jy word uitgenooi om op dit te gaan. Daar's 'n begeleiding wat jou kan bystaan, as jy van dit wil gebruik maak, om op 'n sagte manier in te stap in jou innerlijke wêreld en te verken. Want dit is iets wat met groot deernis, met liefde, gedoen moet word. Dit is nie 'n plek waarin onverskillig jy ingestorm nie. Dit is heilige grond. Om van hierdie goed in die gesig te staar, en met van dit om te gaan, sodat ons 'n tuin kan maak. Sodat ons lewe en beter lewe kan hê en kan deel in die opstanding van die Here Jesus en in sy lewe. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, ons dankie dat ons vandag hier kan wees. Ons dankie vir die lewe wat U vir ons gegee het. Maak ons oë oop, help ons om te sien wat hierdie lewe is. Help ons om die stem te hoor wat diep in die binneste met ons praat en vir ons sê, ons is die kinders. Help ons om nie die woestyn te ignoreer, te vermy nie, maar in te gaan, saam met U. En help ons om dit 'n tuin te maak. In Jesus se naam, amen. Indien jy graag saam met iemand wil gesels of saam met iemand wil bid, is jy welkom deur te gaan na die Klipkerk toe. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.